Hi julle, welkom by nog 'n episode van VISkunde. Ek het vandag besluit om hier op 'n Sondagoggend gou-gou hier na Rusplaas toe te kom. Dis vir my so 40 minute se ry van Centurion af. Glad nie te ver nie. Hierso is so 'n paar mense. Dit is 'n klein plaas daarmetjie. Maar ja, ek is baie excited om te sien wat gebeur. Ek het vandag vir Ferdie wat bietjie agter die kamera tyd gaan spandeer. Gaan hom ook 'n paar goedjies wys. Hy gaan my help in die toekoms. So kom ons kyk hoe gaan dit. Ek hoop ons kan darm so 1 of 2 visies vang. Ek verwag glad nie om enigstens groot visies te vang nie. Maar hier is 'n paar klein karpies en babertjies wat hier rond swem. Kom ons kyk of ons op 1 of 2 kies kan vang. Ons geniet die dag saam met ons. Dan kyk ons hoe gaan dit. My linkerkant se stokkie. Ek het die heuning DG met 'n FX floutie op my boonste hoek, FX op die bol en 'n erfrimpie op my onderste hoek. Dit gee my net die opsie as daar 'n babertjie in die area is, kan ek hom ook vang. En soos wat ek deur werk en kyk wat werk, dan gaan ek by dit hou. So gaan hierdie stokkie seker op so wonder is nie eens 30 meter gooi nie. Ons het gesien die visse spon daar aan die ander kant, so ja, ek gaan kyk of ek daar kan kom en dan vat ons dit vandag. Ok, alright, dan op my rechterkant se stokkie het ek 'n pisang DG. Ek het hom soos 'n druppeltjie vorm op die hoekie gesit. Fireball op die bol en weer eens 'n ertwurmpie net aan die onderkant. Ek gebruik 'n rietvleisdrop en julle sal sien my rietvleisdrop, ek hou nie daarvan as my hoek naby aan die bol is nie. Ek hou daarvan as hy bietjie bo is. Ok, kom ons gooi hom in, kyk of ons 'n visie kan kry. Alright, dan sê, eerste karpie is aan. Baie mint. Oh, yes. Dit gaan ons nog so video maak. Ja. Hy is goed by my. Ja, ek het daarom daar gesit, nee.
Ja nee, ek het net ingeval. Hy raak vinnig diep hier. Nou neem my chommie my nog af. Man. Jy sit al heel dag in baan. Kijk net of ons my sleutel om te doen. Die sleutel hoort nog in die pad te doen. Right, dan sê, daar is die eerste vis hier by Rusplaas. Ek sê, hy het regtig waar baie mooi gevat en toe ek hom probeer skep het, het ek in die water ingeval, so dit gaan nogal snaak wees om te sien. Maar ja, baie lekker vis hier. Ek het hom gevang op aardwurm op die onderste hoek en ek het so dip hier in my kast, dat hulle noem hom Gerkie. Ek weet nie eens waar hy vandaan kom, maar hy het gewerk. So kom ons gooi weer vir Gerkie en kom ons sit hierdie oukie terug. Daar is hy, cool. Alright, ek gaan julle gou wys op wat ek by karpie gevang het. Ek het twee fireball floaties op die boonste hoek, baie proud. Ek het 'n aardwurm op die onderste hoek, daai vis het op die onderste hoek gevat, soos die aardwurm gewees. En dan sit ek 'n dip genaamd Gerkie op my bol. Ek weet glad nie waar ek hierdie dip gekry of wat nie, maar dit ruik vir my is 'n baie soeterige unieke geur. Ek kan hom nie eintlik eers plaas of dit 'n pink sweet of 'n tipe iets is nie, maar ek kan glo daar's 'n bietjie vrugte in. So die rede hoekom ek hierdie dip spesifiek gekies het is juist oor daai unieke geur of reuk en so kom ons gooi hom weer en ons kyk as ons weet hy hulle byt weer op hom, weet ons hy werk definitief. Besluit ons gaan so 30 meter na die linkerkant toe skuif. Ons het gesien daar's 'n hele lot karpies wat spawn in die vlakker area tussen die riete. So ons het ons stokke hierna toe gebring. Jy weet ons weet die visse staan, ons moet hulle net aan die eet kry. Wanneer ek iets vang, sal ek vir julle deur die bait presentation vat. Vir nou gaan ek eers fokus om die visse aan die gang te kry. Die wind waai, dis overcast en ek hoop regtig waar ons kan nog een of twee visse vang. Ek het net die een karpie van so 2 kg aan daai kant gevang. Maar ja, daar is bietjie hoop nou dat ons hulle gesien het.
Nou sê. Rook het my die net vir. Dit is af. Ja, julle, ons het regtig waar ons daar probeer. Dis nou al na 6. Ons het regtig waar probeer. Een vis verloor, een vis gevang. Die stokke lê nog. Ons kry so nou en dan die dobbertjies wat op, maar geen vis wil vat nie. Ons het regtig waar hard probeer vandag om 'n bietjie vis op kamera te kry. Dit het nie saam gespeel nie. Maar ja, ek dink dit is meer 'n realistiese tipe vibe. Ek dink baie ouens gaan water toe, jy vang een dag niks nie, ander dag vang jy wat jy gat vol is. En so ja, ek hoop julle die video geniet. Ek hoop daar's 'n bietjie footage waaruit julle iets kan leer. Kom Rusplaas toe, is regtig waar, is nie te ver uit Centurion uit en nie te ver uit die stad uit nie. Die ander plek is regtig waar baie besig en dis hoekom ons besluit om hier na toe te kom. Geen hoë verwagtinge gehad nie, maar daarom 'n visie gekry en ek kan nie vir julle sê hoe baie beteken een visie in 'n dag soos vandag. Dit is regtig waar. Ons het verskillende goed gegooi, floaties, deegies, natuurlike baits, aardwurms, ons het regtig waar alles probeer. Hopelik in die volgende video kan ons julle ietsie meer leer, paar beter visse vang. So, kyk uit vir die volgende video en asseblief subscribe op die channel. Sal het baie geniet julle visvang, stywe lyne. Onthou asseblief om te like en subscribe en ja, ons sal dit baie waardeer. Dit sal ons motiveer om nog video's te maak. Check uit vir die volgende ene. Sien julle daar.